So, som en verskil van derdemagte. Nou, ek gaan eers begin met 'n baie straightforward voorbeeld, net om vir jou te wys presies wat die reëls is en hoe jy hierdie tipe vraag gaan moet benader. So ek gaan sommer wegspring daar met die eerste een. Kom ons kyk na a tot die mag 3 minus b tot die mag 3. Nou die antwoord vir hierdie ding is a min b is jou kort hakkie en dan het jy 'n lang hakkie wat sê a kwadraat plus ab plus b kwadraat. OK, maar nou waar kom dit vandaan? So wat ek gaan doen is, kom ons kyk eers hierso bo, gaan ek daai noem a en kom ons noem daai b. En dan het jy nou onder 5 goed wat jy eintlik by moet kan uitkom, né? So hierso is 1 en 2 en dan in die lang hakkie het ons nog 3 goed. So dis nommer 3, 4 en 5. En elkeen van hierdie het hulle eie reël vir hoe jy hulle gaan bereken en dan het die tekens hulle eie roete wat hulle gaan volg. So eers gaan ek net gou vir jou sê, om die eerste een te bereken, kry ons die derde magswortel van wat ook al a is. So daarso was a tot die mag 3, die derde magswortel daarvan is net 'n gewone a. Om die tweede een te bereken, gebruik jy die derde magswortel van b. So whatever daar bo staan, derde magswortel van b tot die mag 3 is 'n gewone b. OK? So dis jou kort hakkie. Nou jou lang hakkie kom van jou kort hakkie af. So as jou kort hakkie verkeerd is, gaan alles verkeerd wees. So wees baie versigtig as jy hierdie eerste een doen. Dan om nommer 3 te kry, al wat jy doen is kwadreer die eerste een. So hierso gaan staan a, dan staan hy a kwadraat. Om nommer 4 te kry, maal ons net 1 en 2 met mekaar. Met ander woorde, a maal b gee ab. Let op, die teken gaan nie saam nie. As ons sê a maal min b, is dit mos eintlik min ab, maar jy vat nie die teken saam nie, want die tekens het hulle eie reëls wat hulle volg. En dan die vyfde een gebruik jy net wat ook al jy by 2 gekry het, gekwadreer. So b kwadraat gaan dan nou daar agter staan. En dan vir ons tekens gebruik ons SOAP. So hierso skryf ons S O A P. Nou die S staan vir same. Met ander woorde, as daar 'n minus in die oorspronklike som was, dan sit jy 'n minus in jou eerste hakkie. O staan vir opposite. So whatever in die eerste hakkie staan, teenoorgestelde kom daarso. En dan laaste een, AP staan vir always positive. Maak nie saak wat nie, daai agterste teken in die lang hakkie is altyd 'n plus. OK. So kom ons doen net nog 'n tweede maklike voorbeeld. Ons doen a tot die mag 3 plus b tot die mag 3. So daarso, kort hakkie, lang hakkie. Derdemagswortel van daai ding is a. Derdemagswortel van daai ding is b. As jy die kort hakkie het, skryf jy die lang hakkie net van hom af neer. So a kwadraat kom voor, a maal b kom in die middel en b kwadraat kom agter. Tekens is same, opposite, always positive. So dis eintlik baie straightforward. Okay. So kom ons kyk na die volgende een. Die derde een wat ek gaan doen is x tot die mag 3 plus 8. Nou die vereiste vir som en verskil van derde magte is presies dit. Alles moet 'n derde mag wees. So as jy enige koëffisiënte het of getalle het wat voor jou veranderlike staan, moet dit as 'n derde mag geskryf kan word. Al jou magte moet veelvoude van 3 wees, want dit moet geskryf kan word as iets tot die mag 3. Okay? So hierdie een is nou redelik straightforward. Die derde magswortel van x3 is net x en die derde magswortel van 8 is 2. So dis my kort hakkie. Lang hakkie gaan ons sê daai een kwadreer is x kwadraat. Daai twee gemaal gee 2x, daai een kwadraat gee 4. Tekens is same, opposite en always positive. Okay. Nommer 4. Kom ons kyk bietjie na een wat koëffisiënte voor en agter het. 27x tot die mag 3 plus 64y tot die mag 3. So nou die derde magswortel van 27 is 3 en die derde magswortel van x3 is net x. Daarso gaan staan die derde magswortel van 64 is 4, derde magswortel van y3 is net y. So dis jou kort hakkie, lang hakkie. As ons hierdie een kwadreer, word dit 9x kwadraat. As ek hulle met mekaar maal, kry ons 12xy en as ek hom kwadreer, dan kry ek 16y kwadraat. Tekens gaan wees same, opposite en always positive. OK. Nou daai laaste hakkie moet jy altyd gaan kyk of daar nie iets is wat in hom in kan deel nie. Soos 'n gemeenskaplike faktor wat jy kan uithaal. Nou 99% van die tyd gaan hierdie lang hakkie nie kan aangaan nie. Hy is beslis ook nie 'n 3 term nie. Jy gaan nie van daai lang hakkie af ooit 'n 3 term gaan kan kry wat 'n hakkie maal 'n hakkie is nie. Jy gaan dalk 'n gemeenskaplike faktor kan uithaal, maar dit is dit. OK? So moenie jou tyd gaan mors om te probeer soek na faktore van 9 en 16 wat by 12 kan uitkom nie. Dit gaan nie gebeur nie. Volgende een. Kyk ons na 16x tot die mag 7y plus 54xy tot die mag 4. Nou daarso sal jy nou sien 16 en 54 is nie derde magte nie. Met ander woorde, jy gaan hom nie net so kan doen nie. Die tweede issue is al jou magte moet veelvoude van 3 wees. Nou 7 en 4 is nie veelvoude van 3 nie en ook nie hierdie eens wat hierso staan nie. So die eerste ding wat jy gaan doen, is soek 'n gemeenskaplike faktor. So ek gaan eers 2 gaan uithaal. Nou dan gaan daar oorbly 8 x tot die mag 7y plus 54 gedeel deur 2 gee vir ons 27xy tot die mag 4. So nou is my getalle derde magte, reg? Nou terselfdertyd moet ek die veranderlikes se magte ook probeer fix. So wat ons nog kan uithaal, is uit x7 en x kan ek mos 'n x ook vat en uit y en y4 kan ek y vat. Nou jy kan daai stap skip en net dadelik hiernatoe gaan. Ek wou net eers vir jou die getalle gewys het. So as ek x hier gaan wegvat, bly daar oor x6 en die y is weg. Daarso het ons 27. Ek vat die x weg en 1 y weg, so daar bly 3 oor. En nou is dit som van derde magte. Reg. So die 2xy gaan hier voor bly. Daai word 'n kort hakkie, lang hakkie. My kort hakkie gaan wees 2x en nou moet jy onthou, x tot die mag 6 moet jy nou kan skryf as iets tot die mag 3. Soos ek dit hier langs die kant vir jou net gou wys. X tot die mag 6 is mos eintlik x tot die mag 2 tot die mag 3. Met ander woorde, as jy die derde magswortel van daai ding vat, dan is hierdie 'n kwadraat. Agter gaan jy hê 3y. Nou as jy hierdie een kwadreer, kry jy 4x tot die mag 4. Daai twee gemaal met mekaar gee vir ons 6x kwadraat y en daai een gekwadreer gee 9y kwadraat. Tekens gaan wees same, opposite en always positive. OK. Dan nommer 6. 6 gee ek vir jou 3 min 81x tot die mag 3. So nou moet jy onthou, 3 is nie 'n derde mag nie, so ek gaan probeer om eers iets uit te haal, né? So as ek 3 gaan uithaal, wat gaan oorbly? 1 min 27x tot die mag 3. En dan volg ons net ons reëls. Kort hakkie, lang hakkie. Derde magswortel van 1 is 1, derde magswortel van 27 is 3 met 'n x. Daai een gekwadreer bly 1, daai twee gemaal word 3x en daai een gekwadreer word 9x kwadraat. Tekens is same, opposite en always positive. Dan, laaste een. Kom ons kyk na 216 x tot die mag 3 plus x plus y tot die mag 3. Nou onthou, dit is faktorisering, so jy gaan nie daai hakkie aan die agterkant probeer uitmaal of die 3 invat of iets soos dit nie. Jy kan dit in anyway nie doen nie, want ons het teken. So jy gaan daai hakkie moet 3 keer uitskryf as jy hom wil uitmaal. Okay? By faktorisering moet jy soek vir derde magte as hy so lyk. So daar het ons iets tot die mag 3. 216 is 6 tot die mag 3. En daar het jy klaar 'n hakkie tot die mag 3. So ons weet dit gaan 'n kort hakkie wees en 'n lang hakkie. So voor gaan ons sê die derde magswortel van hierdie is 6 met 'n x. Agter gaan ons sê die derde magswortel van hierdie hele ding is een van daai hakkies, né? X plus y. Dan die lang hakkie, hierdie een gekwadreer gaan gee 36x kwadraat. Daai twee met mekaar gemaal gaan gee 6x maal met x plus y. En daai een gekwadreer gaan gee x plus y in hakkies kwadraat. Hakkies raak bietjie min daar. So dan tekens gaan wees same, opposite en always positive. Nou, is dit nodig om nou bietjie verder te gaan vereenvoudig? Ja, want daar's hakkies binne in hakkies en as jy gaan uitmaal, gaan jy hierso gelyksoortige terme kry, né? So jy moet gaan vereenvoudig so ver as wat jy kan. So wat ek hier gaan doen, is hier gaan nou staan 6x plus x plus y en hier gaan staan 36x kwadraat. As ek daai gaan inmaal, kry ons min 6x kwadraat min 6xy en dan gaan ek daai in met kort pad kwadreer, so dis x kwadraat. Daai twee gemaal gee xy maal 2 gee 2xy en dan y gekwadreer. So nou het ons dit vir ons lang hakkie. En nou gaan ek net bietjie vereenvoudig. So hierso voor gaan nou staan 6x plus x is 7x plus y. Agter het ons 36x kwadraat min 6 gee 30 en 30 plus nog 1 gee 31x kwadraat. Reg? Dan het ek al die x kwadrate klaar gebruik. Dan het ons xy, hierso is min 6xy plus 2xy is min 4xy. En dan het ons plus y kwadraat. OK. Nou, faktore van 31 wat by 4 kan probeer uitkom, kan jy gaan soek, maar 31 is 'n priemgetal, daar is niks wat 31 kan indeel nie. So hy gaan net daarso stop. En dis dit.